kom ons verheerlijk zijn naam. Kom ons verheerlijk zijn naam. Alles verandert waar Jezus nooit. Kom ons verheerlijk zijn naam. Kom ons verheerlijk zijn naam. Kom ons verheerlijk zijn naam. Alles verandert waar Jezus nooit. Kom ons verheerlijk zijn naam. Ons verheerlijk zijn naam. Kom ons verheerlijk zijn naam. Alles verandert, maar Jezus nooit. Kom ons verheerlijk zijn naam. Kom ons verheerlijk zijn naam. Kom ons verheerlijk zijn naam. Alles verandert, maar Jezus nooit. Kom ons verheerlijk zijn naam. U is en blij diezelfde Jezus, diezelfde Jezus, diezelfde Jezus. U is en blij diezelfde Jezus Christus, halleluja. U is en blij diezelfde Jezus, diezelfde Jezus, diezelfde Jezus. Hij is en blij, diezelfde Jezus Christus, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Is en blij, diezelfde Jezus Christus, halleluja, halleluja, halleluja. Diezelfde Jezus, diezelfde Jezus, diezelfde Jezus. Hij is en blij, diezelfde Jezus Christus. Halleluja. Is waardig om die woord te nemen. En sy siels te maak.
met die bloed gekoeld uit elke stam en nasie vol en
dankie dat u ons die eie kon maak het. Ons harte loop oor van dankbaarheid, Here, dat u ons Vader is, ons Here, ons Koning en ons Verlosser. So mooi, die einde van hier die prachtige koorkie. Dier gekoop dier Jesus bloed. Ek groet elkeen in die prachtige en wonderlijke naam van ons Here Jesus Christus. Wie zou dan haast kon denk, ja, dat ons is op die tweede laatste dag van 2020. Wat het voorrecht het ek weer in hierdie uur om nog eenmaal na jou te kan kom, met jou te kan kom gesels en te kan bemoedig en weer eens net so die woord van die Here te mag bedien. Een jaar, 2020, een jaar van omwentelingen, een jaar dat ons nooit so denk, so uitdraai soos dit het nie. Maar ek wil jou uitnooi nou, in hierdie oomblik, sou jy dalk voel, Andrei, ek is nie seker nie, ek weet nie, is net asof dinge nie ophou nie, en het gaan maar net aan. Voor ons met die woord uitkom, wil jy nie net saam met my sing? Roep sy thank you.
naam aan te roep. Wees gegroet, geliefdes. Die lieflijke en in die kostbare naam van Jezus. Ek sê so dit ons weet nie wat in een ander eense leven aangaan. Maar misschien nou, in hierdie oomblik, voordat ons die woord gaan bedien, soek jy dan misschien daar die bemoediging en aanmoediging om vir jou te sê, hou aan. Te midde van, ten spuite van, Jezus is nog steeds in beheer. Ja, een jaar vol van omwentelingen geweest. Maar is ook hastiglik bezig om uit te loop. André, wat kan dit doen? Roep sy naam. Nou, daar in die oomblik, nou. Soos wat ek reeds gesê het, 2020, een jaar van omwentelinge. Omwentelinge, veranderinge, draaien, net soos wat ons die seisoene kry wat verander, so het 2020 ook vir ons hierdie omwentelinge ingehou. Dalk miskien vandag nie noodwendig die meest positieve inhou nie, dalk miskien negatief, dalk miskien meer die sleg as die goed. Maar hier is ons vandag en ek wil graag met jou gesels en ek het die gedagte getitel 2020, een jaar van omwentelinge. Ons kom deur 'n baie moeilike tyd. Daar is nie een persoon in die wêreld, klein of groot, wie nie geraak was deur dit op een of ander manier nie. Lewensverlies wat plaasgevind het, andere wie herstel het, andere wie glad nie deur dit geraak was of is nie. Hoe dit ook al mag sy, het ons dan vandag, te midden van dit, een hart wat so vol van dankbaarheid is, een hart wat so dankbaar is, en die weet het dat God ons toevlug geword het, en nog steeds is. Ek wil graag dat jy saam met my blaai, en ek vat my tekstgedeelte uit Psalm 46, en ek wil graag die hele Psalm vir ons vandag voorhou. Vir die muziekleier van die kinders van Korach met sopraanstemme, een lied. God is vir ons een toevlug en sterkte. As hulp en benauwdhede is hy in een hoë mate beproef. Daarom sal ons nie vrees nie, al waggel die aarde en wankel die berge weg in die hart van die see,
Laat sy waters bruis, laat hulle skuim, laat die berge bewe deur sy onstuimigheid. Sela, sê die psalmdigter, dink, vat 'n oomblik en dink daaroor. Die stroopies van die rivier maak die Godstad bly, die heiligste van die woninge van die Allerhoogste. God is daar binnenin, dit sal nie wankel nie, God sal dit help as die dag aanbreek. Nasies het gebruis, koninkryke het gewankel, hy het sy stem verhef, die aarde bewe. Die Here van die leerskare is met ons, die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons. Sela, sê die psalmdigter vir 'n tweede maal. Stop, raak stil, rustig, dink daaraan. Kom, aanskou die dade van die Here wat verskriklike dinge oor die aarde bring, wat die oorloë laat ophou tot by die einde van die aarde, die boog verbreek en die spies stikken slaan, die strydwaans met vuur verbrand. Laat staan en weet dat ek God is. Ek sal hoog wees onder die nasies, hoog op die aarde. Vers 12. Die Here van die leerskare is met ons. Die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons. Sela, sê hy vir 'n derde maal, word stil, rustig, word kalm en dink daaroor. 2020, sou niemand vir ons enigsins kon sê op die 1 Januarie van 2020 dat ons deur so 'n situasie wêreldwyd sou gaan soos die virus wat ons getref het nie. Die omwentelinge wat plaasgevind het, die veranderinge wat plaasgevind het, was enorm. Die sosiale samekeer en saamsyn het verander. Ons moes skuil agter maskers, ons moes in ons huis toegesluit word. Waar dit net ek en my vrou was, nie eers ons kinders of kleinkinders nie. Jy sien, net so het ons hierdie stadium bereik nou, waar ons 'n vlak 1 bereik het met nog steeds beperkinge. En het ons nog nie die vryheid van beweeg nie, het ons nog nie die vryheid om te kan doen soos wat het gedoen was in die verlede nie. En ons moes aanpas en dit, geliefdes, het omwentelinge teweeggebring. Ons geestelike samesyn, ons kon nie meer die plek van aanbidding, kon ons nie meer besoek nie. En toe dit uiteindelik daar kom, toe ons dit kon besoek het, was daar nog steeds beperkinge en kon daar net 'n sekere hoeveelheid kom as gevolg van sosiale distansie wat gehandhaaf moes word. En ons moes in dit aanpas. Ons hele geestelike lewe het aangepas en die omwenteling in dit het teweeggebring dat ons baie verloor het. Ek is dankbaar vandag vir die van julle wie ingeskakel het op hierdie kanaal, vir wie ek nog kon bedien op so 'n manier dat die woord nog steeds jou hart kon bereik het. Maar dit het teweeg gebring 'n aanpassing en dit is nog steeds daar. Ons weet nie wat 2021 vir ons sal inhou nie. Maar glo my geliefdes, as ek vandag sê ek is opgewonde oor dit, net die Heilige Gees reeds in my hart met my kom praat oor waaroor ons sal gesels en ons daarop sal fokus en ek sal dit wel binnekort deel wanneer ons die eerste uitsending sal hê op hierdie kanaal. Nee, wees gerus, ek gaan nie dit stop nie. Vir solank as die Here my die geleentheid gee, sal ek aanhou om jou te bedien in jou huis, sodat jy kan groei en dat jy volwasse kan word in die woord. God is vir ons 'n toevlug en sterkte. As hulp in benoudhede is hy in 'n hoë mate beproef. Kan ek en jy nie vandag dit uitpas sy nie, kan ons dit nie uitroep, Here, dankie vir dit wat u kom doen het. Wil jy saam met my net vir 'n wyle, net so een of twee keer dit sing, 'n eenvoudige ou koortjie wat ons weer groot geword het, wat sê, ons sê net dankie. Dankie aan u Heer.
onze toevlug en een sterkte als hulp. En in benauwdhede is hy in een hoge mate beproef. God het voor ons deurgekom in hierdie tyd. Ja, een jaar vol van veranderingen en omwentelingen, maar ik wil vandaag vir jou kom sê, geliefdes, kijk op, want ons verlossing is nabij. Die woord is so kostbaar wanneer hy met ons praat, en wil jy met my blaai asseblief saam na Psalm 91 en een baie bekende Psalm wat ons ook graag gebruik vanaf vers 1. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God, op wie ek vertrou. Maak die saak waardier ek en jy gegaan het nie. Maak die saak wat het met ons gebeur nie. God is vir ons een toevlug, want hy is dit wat jou sal red uit die net van die voelvanger van die verderflike pes. Is net God wat die wereld kan red van dit. Hy sal jou dek met sy vlerke en onder sy vleel sal jy skuil. Sy trou is een skild en een panser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nacht, vir die pijl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Hier die virus wat in hierdie jaar die wereld getref het, het levens verwoes. Ja, dit is so. Maar die feit dat ek en jy nog hier sit, het het nie nabij ons gekom nie, en al het ons dit opgedoen, negatief, positief, dit maak nie saak nie. Die feit dat jy na my kan luister vanmiddag sê, dat God het sy hand oor jou leven gehad. Ja, het is een jaar van omwentelinge, maar God het ook gekom, dat daar een verandering en een omwenteling in jou hart, en jou geest kon kom, zodat jy sterker in Jesus Christus kon word, dat jy kan staan tot die einde toe, zodat daar vir jou redding sal kan wees. Hoor wat sy in vers 4, hy sal jou dek met sy vlerke en onder sy vleel sal jy skuil. Sy trou is een skild en een panser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nacht, vir die pijl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Al val daar 1000 aan jou sy en 10.000 aan jou rechterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Net met jou oog sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien, want U, Here, is my toevlug, die Allerhoogste het jy jou beskutting gemaak. Is dit nie prachtig nie, is dit nie asemrowend wanneer ons luister en hoor wat sê Godse woord vir ons nie. Die 1 januari 2020 het ons ingegaan en die volgende oomblik, 2 maanden later, word daar aangekondig, grendeltydperk op een vlak 5, onbepaald. En die pes wat in die nacht kom kruip het, het ons kom bezoek. Levensverlies by hulle duisende. Ek wil nie, jy moet daar dink, gelukkig het dit my nie getref nie. Ek wil nie, jy moet daar dink nie. Ek wil jy moet eerder sê, Here, baie dankie, dat jy daar was vir my en nog steeds is. Dankie dat jy my deurgedra het. O, dier die storms van die lewe is jy altyd deurgetrou. Dankie dat jy my deurgedra het. Here, ja, dier my finansiële krisis, dier alles wat plaasgevind het, die feit dat ek my werk verloor het, die feit dat ek nie my salaris ten volle verdien het nie, Here, en daar is plekke was waar hulle gesny het op dit. Dankie dat ek weet jy het my deurgedra, dier die storms van hierdie lewe is en bly jy altyd deurgetrou. Geen onheil sal jou tref en geen plaag na by jou tent kom nie. Want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Hulle sal jou op die hande dra sodat jy jou voet in geen klip stamp nie. Geen, hoor jy wat sê die woord van die Here? Is dit nie kosbaar nie? Waar skuil ons? Hy wie skuil in die Allerhoogste, in die skuilplek wie daar vernag, sê die Bybel, hy sal daar beskutting vind. Ons moet skuiling vind in Jesus, sy naam wat uitgeroep is oor die ganse aarde, Immanuel, God met ons, het ons week terug gehoor. O, geliefdes in die Here Jesus, ek wil vandag vir jou kom sê, moenie bekommerd wees nie. André, wat hou 2021, weet jy wat? Ek wil vandag vir jou kom sê, moenie bekommerd wees nie. Moenie dat dit die beter van jou kry nie. Moenie moed verloor nie. Hou vas, wees sterk en vol moed, soos wat God vir Joshua bemoedig het, toe hy die
beloofde land moest ingaan en die belofte gekomen. Sê God vandaag voor mij en jou, moet nie moed verloor nie, kyk nie angstig rond nie, want ek sal jou deerdra. Het jou gebring tot waar jy is vandag, hoekom sal die Heere jou en my nou los? Hoor jy wat ek vir jou sê? O, oh, dit is so mooi, deurgedra. Hy het ons deurgedra, deur die storms van die lewe was. Hy het altyd saam met my na Psalm 102. Hoor wat kom sê die psalmdigter hier vir ons weer. In vers 25 kom sê hy, my God, sê ek, neem my nie weg in die helfte van my dae nie. U jare is van geslag tot geslag. In die voortyd het u die aarde gegrondves en die hemele is die werk van u hande. Hulle sal vergaan, maar u sal bly. Ja, hulle almal sal soos 'n kleed versluit, u verwissel hulle soos 'n kledingstuk en hulle verdwyn. Maar u bly dieselfde en u jare het geen einde nie. Al was daar omwentelinge, al was daar ook hordes van veranderinge in hierdie jaar, God het nie verander nie, hy is nog steeds dieselfde. Ons het gesing, u is en bly dieselfde Jesus. Halleluja! O, geliefdes in die Here, dis wat ek vandag by jou wil kom los, dit is wat ek jou wil mee kom bemoedig, dat jy sal verstaan, luister mooi, dat God is daar, van geslag tot geslag, hy kan nie verander nie, want Jesus Christus is gister en vandag dieselfde, en so sal hy wees tot in alle ewigheid. Moenie moed verloor nie, moenie ophou glo nie, God laat vaar nie die werke van sy hande nie. En as ek en jy met hierdie moed kan ingaan, hierdie krag, hierdie wete, dat hy sal ons nie begewe en hy sal ons nie verlaat nie, as ons met dit 2021 kan ingaan, met daardie wete, sonder om 'n haardikte van twyfel te hê en ten toon te stel, wil ek vir jou sê, geliefde, sal dit vir ons 'n goeie jaar wees, ten spuite van... Hierdie was ook nog steeds 'n goeie jaar. André, hoe kan jy so sê? Hoe kan jy so naïef wees om sulke dinge kwyt te raak? Want jy weet nie waardeur het ek gegaan nie. Geliefde, weet jy waardeur ek gegaan het? Ek wil maar net dieselfde vraag vir jou terugvra. Maar ek het nie een dag
my geloof laat wankel in hom nie. Ek het nie een dag getwyfel in die feit dat hy nie vir my deurgekom het nie. Ek het nie een dag, selfs deur my eie siekbed wat ek gehad het, het ek nog steeds geweet, hy is daar en hy het my opgerig, hy het my opgetel, want God het nog 'n plan en 'n doel met my lewe. Daarom kan ek sin deurgedra. Ek is veilig as ek net op hom vertrou. Is dit nie kosbaar nie? Is dit nie wonderlik nie? O, geliefdes, in die Here Jesus, kan ons net gou weer terugblaai asseblief na Psalm 46 toe. God is vir ons 'n toevlug en sterkte, as hulp en benoudheid is hy in 'n hoë mate beproef. Daarom sal ons nie vrees nie, al waggel die aarde en al wankel die berge weg in die hart van die see, al is daar een virus en dit het mense se lewens kom opeis, dan sal ek nog steeds die twyfel nie, want ek weet God is in beheer. Ek weet vandag dat hy is die ja en die amen. Ek weet hy is die alfa en die omega. Ek weet hy is die begin en die einde. Hy is die eerste en die laaste. Blijf saam met my na Hebreërs hoofstuk 1. Kom ek lees vanaf vers 9 af. U het geregtigheid lief gehad en ongeregtigheid gehaat. Daarom het o God, u God, u gesalf met vreugdeolie bo u metgeselle. En u o Here vers 10 het in die begin die aarde gegrondves en die hemele is werke van u hande. Hulle sal vergaan, herhaal die woord om, hulle sal vergaan, maar u bly en hulle sal allemaal soos 'n kleed versluit. En soos 'n mantel sal u hulle toerol en hulle sal verander word, maar u is dieselfde en u jare het geen einde nie. God se woord is ja en amen. Al gebeur wat, al waggel die berge, al skud die see en al gebeur wat ook, al is die elemente van die natuur deur mekaar en dis nie meer dieselfde soos wat het was nie, wil ek vandag vir jou kom sê, Jesus Christus is dieselfde en sy jare het geen einde nie. Ewigheid wag vir ons, die hiernamaals wag vir ons, en glo vir my, wanneer dit gekom het en ons is daar, sal daar geen veranderinge meer wees nie, maar ons gaan, hier die liggaam gaan verander word, en ek sien uit daarna, ek kan nie wag, die dag as Jesus Christus kom, en hy kom om ons te kom haal, dat ons sal verander in 'n oogwink, in 'n oomblik, om gelykvormig met hom te wees. Een jaar van omwentelinge, jaar wat so verandering gebring het, dat mense nie eers meer terugkom na die huis van die Here toe nie. Mense het verval, mense het weggedraai, mense het wegbeweeg. Ag, ons het so gewoond geraak nou daaraan. Kom ons los dit so, kom ons gaan aan met dit, kom ons aanvaar dit so, want niks het verander nie. Ek wil vandag vir jou sê, daar is slegs een item wat nie verander het nie, en dit is Jesus. Jy sien, dit is sy naam wat so salf uitgegiet is. Dit is sy naam wat vandag vir jou en my 'n sterk toring geword het. Dit is in sy naam wat ons kan vra. En as ons glo en ons nie twyfel nie, dan sal dit so wees. Dis wat die woord van die Here vir ons kom leer vandag. Die 2020 se omwentelinge jou lewe so verander, dat Jesus nêrens meer is nie, of het dit ten goede verander, dat ons kan weer die woord sê, wees stil en weet, dat ek is God. Daarom wil ek vandag kom, om vir jou te kom sê, soos 'n mantel sal u hulle toerol, die hemele en die wêreld,
En hulle sal verander word, want die Bybel sê, daar kom een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Maar u, Here, is diezelfde. Daar kom nie een nieuwe God nie. Want God kan nie verander nie. Hy word nie oud nie. Hy is en bly diezelfde. Ons communicatie het verander. Ons sociale verkering het verander. Bij ons werken het het verander. En die omwentelingen wat plaasgevind het, een week werk ik, een week werk ik niet. Een dag werk ik, een dag werk ik niet. Sien, dit bepaal nie. Dit bepaal nie ons ewigheid nie. Ons ewigheid word bepaald door God, wat nie kan verander nie. Jezus Christus, wie gister, vandag, en dit in alle ewigheid diezelfde is. Dis hy wie ons ken. Dis hy wie vir ons bezig is om plek voor te brei. En as hy gegaan het, kom hy weer om ons te kom haal, sodat ons kan weet waar, wees waar hy is. Dis hy. O, kerk, geliefdes in die Here. Johannes 14 vers 27. Kom Jezus terwijl hy sy disciples te spreek. En hy wil vertel wat sal gebeur met die avondmaal. Kom hy en hy sê vir hulle, jou sonde en jou ongeregtigheid
waarom ons in hierdie jaar kon blijven staan, al was daar ook watse omwentelinge. Was dit hy deurgedra. U het ons deurgedra deur die storms van 2020. Geliefde, kind, groot mens, klein, groot, oud of jong, nou sal bewaar in Jesus naam. Want ons is veilig as ons net op U mag die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die troostvolle gemeenskap van en met Heilige Gees geliefde so met elkeen van ons bly, totdat Jesus weer kom. En daarop kan ons as kerk van die Heere en lichaam van die Heere antwoord. Amen. Shalom. Wees geseend, bly geseend en Maranatha. Daar kun